meer ons dit hersien, hoe meer word dit deel van ons gees en hoe dieper verstaan ons dit. Kyk, hierdie is eintlik geestelike onderwys wat jy ontvang, as ek dit so kan sê. Dit is soos 'n skool, maar 'n skool is vleeslik en dit werk met jou kennis en met jou verstand. Hierdie is werk met jou gees, dit gaan baie dieper as jou verstand en dit bring lewe. Want die Here Jesus, ons gaan nou lees, hy sê, die woorde wat hy spreek is gees en dit maak lewendig. So dis die woorde, dis al woorde wat ons wil hoor ook vanmôre. Ons wil net die woorde van die Heilige Gees hoor wat spreek tot die gemeente, want dit is wat lewendig maak. Ons wil niks anders sê, niks anders is welkom hier by ons. So kom ons lees in Jakobus. Ek dink dit was ek het dit net so terloops raak geloop terwyl iemand met my gepraat het oor die gees en die siel en toe lees ek dit raak toe ek besig is met die beheersing van die tong. So kom ons lees daar by Jakobus 2 vers 26. Want soos die liggaam sonder gees dood is, so is ook die geloof sonder werke dood. Nou hier is baie groot en diep openbaring en ek wil nie vanmôre daarop ingaan nie, want dis 'n hele preek op sy eie. Maar ek wil dit net bewys dat dit by ons aansluit vanmôre. Ons het iets gelees het. Nee, ek kan net soos klein gees, soos ons Ja. Daar's hy. Wonderlik. Sien as ons die verskil begin agterkom, dan is dit nie meer gees wat ons lees nie, want dit maak mense 'n bietjie de mekaar. Want jy lees in die Bybel van gees en jy weet nie, as jy dit nie verstaan nie of nie die kennis het van die gees, siel en liggaam nie, dan veronderstel jy dat alle gees God se Heilige Gees is. En dit is nie die waarheid nie. So dit maak mense baie de mekaar en daarom moet ons dit identifiseer en sê maar dit is jou klein G en dit is jou groot G. Soos ons gelees het in die Esegiel was vir ons nou 'n week of 2 weke terug, die wonderlikste voorbeeld wanneer die Here kom en hy sê ek sal jou gees vernuwe, ek sal vir jou 'n nuwe gees gee, en dan skryf hy dit daar met 'n klein G, nie met 'n groot G nie. En dan sê ek sal jou hart uitdaal en vir jou vlees hart gee, en dan sal ek jou vul met die groot G, my Heilige Gees. Wonderlik, dat ons net, dat die Here se woord dit eintlik vir ons so apart sit, om te sê, hoorie, daar is 'n bestaan van hierdie, van daardie en van daardie. Moenie alles net onder een ding sien nie. En wanneer ons dit begin agterkom, dan begin ons agterkom meer, dat ons eintlik geestelike mense is, en nie wag vir die Heilige Gees om te lei soort van nie, want ons het 'n gees wat lewe, en as ons hierdie gees kan oplei en skool, om sy regmatige plek in te neem met gemeenskap met die Heilige Gees, dan begin hy die dominante deel van die 3 raak, en dis al wanneer hy weer sy regmatige plek kan terugkry, en vir die siel sê, gehoorsaamheid bring onder hom, dat die siel kan afsak in nederigheid, want dit is die hoogmoedige deel, is ons persoonlikheid, waar ons siel gesetel is, sodat hy kan neerbuig voor die Gees, want dit is nou nie net meer die klein G van Jaapie nie, want die groot G, die klein G gevul, daar 'n wedergeboorte plaasgevind, en dit, nou moet die Gees in gehoorsaamheid buig onder die Heilige Gees wat in ons klein gees in werk, en as hy in gehoorsaamheid buig, dan buig die liggaam outomaties. Kan jy verstaan? Maar as dit nie gebeur nie, dan rebelleer die liggaam, die siel rebelleer, en hulle wil nie geestelike dinge doen, hulle wil dit net doen wanneer dit hulle pas, en eintlik sê die Here, dat ons 24 ure 'n dag, met die klein G beheer moet wees, jy moet in die nagte wakker word, en die Here se naam en sy lofprysing moet op jou lippe wees, en nie gedagtes in die wêreld of so nie. Mense kom gou agter, as jy 'n bietjie terugsak in jou geestelike lewe, dat jy meer en meer wêrelds begin praat, meer en meer vleeslik begin raak. Mense kom dit baie gou agter. OK. Jy kom dit gou agter, jy ken jouself. Jy weet, hoorie, maar ek is nie meer op die plek waar ek was nie, en ek sal moet iets doen. Nou baie mense doen niks daaraan nie, en hulle laat dit maar net gaan, en dit is die groot gevaar, want uiteindelik die einde daarvan
saamvat bring die ewige dood. Want sonde baar sonde. Moenie dink jy gaan 'n wit leentjie vertel en jy gaan wegkom met dit nie. Daai wit leentjie gaan een of ander tyd geboorte gee aan nog een en nog een en nog een en die woord van die Here sê, dan kom die ewige dood in die gees, want my Heilige Gees word onttrek in daai oomblikke, want hy is nie daar nie. Hy word nie aanbid nie. Jy het iets anders op die troon van jou lewe gesit en dis die aanbidding wat ons doen. En dis hoekom Paulus so ernstig oor 3 weke terug sy les was om te sê dat dit begin, dan begin jy offers aan duiwels bring. Die gedagte is net so nou en dan in die Here, maar eintlik is jy 24 uur besig met self of met die wêreld. Dit hang af van watter kamer jy is, soos nou die dag hoor, watter kamer jy is en jy aanbidding doen. OK, God wil ons altyd in die geestelike kamer hê, want dis alwaar hy kan aanbid word, die enigste deel van die 3 dele. OK, verstaan dit? As jy kan jou hande so hoog oplig as wat jy wil, of as wat jy kan, dit sal God nie beïndruk nie. Wat hom beïndruk is 'n rein hart, 'n rein gewete. Dis waar God gesetel is. En dis hoekom koning Dawid gebid het, skep in die binneste van my binneste, in my innerlike mens, my gees wat opgewek is met die wedergeboorte, skep vir my 'n rein hart, o God. Sien nie? Daar is die geheim. OK, ons het daai, maar kom ons kyk gou nie, want die liggaam, hierdie liggaam, sonder die gees is dood. So is ook die geloof sonder die werke dood. Nou ek wil net sê, die sabbateers in die 7-daagse adventiste, ek noem dit net hier vir u vanmôre, wil ons terugbring onder die diens, of onder die juk van diensbaarheid. En ons moet baie mooi verstaan, wat die werke is. Die werke is nie om die wet te onderhou nie. Verstaan dit vanmôre. Mense dink, as ek die 10 gebooie onderhou, dan is ek daar onderhou ek die wet van God, en dan gaan ek definitief sekerlik hemel toe. Jy gaan nie hemel toe nie, want net geloof in Christus alleen gaan jou hemel toe neem. Geen werke, ek en jy kan dit nie verdien nie. Jesus het op die kruis gesê, dit is volbring. Met ander woorde, wat sê hy? Daar's niks wat jy kan byvoeg nie. Ek het die prys betaal, ek het alles gedoen. Soos ons nou die week voorlaas gesien het, in Hebreërs 4, daai hele gedeelte beskryf vir ons dat Christus nou ons Sabbat geword het. Ons is nie, 'n dag kan ons nie red nie, maar Christus kan ons red. 'n dag kan ons nie rus gee nie, gee die vlees rus, maar Christus gee ons innerlike rus. Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is, ek sal julle rus gee. Ons het dit gesien, kan jy verstaan? So ek wil net iets verduidelik vanmôre. Hierdie werke waarvan God hier praat, is die werke wat Paulus vir ons in detail ingaan om te verduidelik wat 'n werke dit is. En hy sê, wat is hierdie werke? Hy sê, maak dood die lede wat buitekant Christus Jesus is. As jou hand nog buitekant Christus is 'n werk wat jy moet doen om hom dood te kry. Jy moet oor die sonde heers. Dis 'n werk wat jy moet doen, is om te heers oor die sonde. Om die wet te onderhou, kan ek en u dit nie doen nie, want ek en u is vanmôre die bruid van Christus. Ons is een liggaam met Christus. As hierdie liggaam van Christus deur my nog die wet moet onderhou, dan is ons in groot moeilikheid vanmôre. Want die hele Ou Testament kon niemand die wet onderhou nie. Tot die ryk man wat by Jesus gekom het, het die woord van die Here sê, toe hy sê, ek het die hele wet onderhou. Dus sê die skrif en die Here het hom dadelik lief gekry. Maar die Here het hierdie woorde vir hom gesê. By dit wat hy gedoen het, daai werke wat hy in die Ou Testament gedoen het, die sienbare werke, het die Here hom gesê, maar een ding kom jy kort. Gaan verkoop al jou goed. Neem die geld, gee dit vir die armes. Dan kom jy en jy volg my. Niks met die wet te doen of gaan onderhou die Sabbat of enigiets. Jy sê, vat jou goed, gaan verkoop dit. Van die geld, gee dit vir die armes. Dan kom jy terug, dan volg jy my. Jy het wel die wet onderhou. Maar ek gee vir julle 'n nuwe wet, sê hy, Christus. Hy sê, hoe stel Christus dit nou? Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hy gaan verder nog. En hy sê, so vervul ons die wet van Christus. Waar is dit nou een?
wet van Christus. Wat is die eerste deeltjie van daardie skrifgie? Jy moet jou naaste lief hê soos jouself en vervolg so die meer, daar's iets anders wat daar voorkom. Aan die hele wet, aan die twee gebooie, aan die hele wet en profete. Jy God bo alles lief en jou naaste soos jouself. Ja, dan aan hierdie twee. Ja, maar dit sê nie dit. Ook toe maar ek sal dit nou, dit sal nou nooit. En dan sal ek dit vir u gee. So, wat ek wil sê, die werke wat ons doen, is nie om die wet te onderhou nie. Want ek en u, dan het Christus te vergeefs vir ons gesterf. As ek nou nog steeds die wet moet onderhou, waarvoor het Christus dan op die kruis kom sterf? Dink net bietjie daaraan vanmôre. Ek het gesterf. Paulus skryf, hy sê, julle is nou dood vir die wet. Galasiërs 3. Julle is nou dood vir die wet. So die wet bestaan nie met julle vir julle nie. Die wet was wel julle tugmeester met 'n sambok en die wet ons geslaan. Elke keer as ons iets verkeerd gedoen het, het ons pak gekry, het ons gestraf, het ons doodgegooi met klippe, al hierdie goeders. Dit is alles wat onder die wet was. Hy sê daarom is die wet julle tugmeester, net soos wat dit tugmeesters in Egipte was, wat die Israeliete geslaan het. In die Engelse Bybel staan daar taskmasters. Wat die Israeliete geslaan het elke keer, want hulle was slawe. Maar op 'n dag, toe kom die Here en hy maak vir ons 'n weg. En hy sê, as jy glo dat jy saam met my gekruisig is, dan is daai huwelik met die wet ontbind. Dan bestaan dit nie meer nie, dan is jy dood vir die wet. Jy het my lief gekry. Jy het my aangeneem. Jy's uit my uit wedergebore as 'n maagd, wat nog by niemand geslaap het nie. Dis wat wedergeboorte beteken. Wedergeboorte beteken soos Adam en Eva in die begin was. Eva is uit Adam uitgebore. Daar was geen ander man by wie sy kon slaap nie. Sy was 'n maagd uit Adam uitgebore. Hy was die eerste man wat gemeenskap met haar gehad het, wat Kain en Abel voortgebring het. Kan jy dit verstaan vanmôre? Sy is uit hom uit. Want hy was die simboliek van Christus, die tweede en laaste Adam, 1 Korintiërs 15, wat sou kom. En wie is nou gebore uit Christus uit? Hy sê, niks het ontstaan wat nie ontstaan het deur Christus nie. Johannes 1, lees ons baie mooi daar. Hy sê, alles wat ontstaan het, het uit Christus uit ontstaan. So, met ander woorde, toe Christus uit die dode uit opstaan, almal wat in hom geglo het, en net geglo het, niks gedoen het nie, net geglo in Christus en die volmaakte werk dat hy die dood oorwin het. Al daai ouens het onmiddellik reg gekry om kinders van die Allerhoogste God te word. Kan jy dit verstaan? Hulle hoef niks te gedoen het nie, hulle hoef nie die wet te onderhou het nie, hulle hoef niks te gedoen het nie, hulle het onmiddellik kinders van die Allerhoogste God geword. So hoekom het die kinders wat net deur geloof alleen geregverdig is, nie deur die werke nie, die werke kan jou nie regverdig nie. My geloof in Christus en glo dat hy opgestaan het in die doodheid vir my, die dood oorwin het, my sonde vernietig het met die bloed van wat hy gestort het, kan jy verstaan? In daardie oomblik het ek vry geword. Hy sê, as die seun jou vry gemaak het, dan is jy waarlik vry. Nou, waarvan kon 'n Israeliet vry kom? Vraag die vraag vanmôre. Waarvan kan 'n Israeliet vrygekom het in die Ou Testament? Waaronder was hy? Onder die wet. So, nou sê hy vir hierdie Israeliet, as jy in Jesus glo, en jy glo die werk wat hy gedoen het, as die seun jou vrygemaak het van hierdie wet, waaronder hy altyd was, dan eers is jy waarlik vry. Want wie onderhou nou die wet? Christus Jesus. Hy het ons, hy die middelganger of die middelman of die tussenganger gekom om vir ons versoening te bring, omdat ons die wet nie kon onderhou nie. En door sterwe vir die wet en glo dat ons saam met Christus gekruisig is, Romeine 6 vers 6, julle is nou saam met hom gekruisig. Die oomblik toe ek dit glo, toe word ek lewendig binne in my. Wat het lewendig geword? Toe kom Christus se lewe in my. Lukas 9:23 sê, as jy nie jou lewe aflê nie, dan kan jy nie Christus se lewe kry nie. So ek moes sterwe van my wil wat in my siel gesetel is, my eie wil moes ek sterwe, en ek moes word soos die eerste Adam, want die eerste Adam se wil was in God. Hy het nie eens geweet hy het 'n wil nie, totdat Satan vir Eva kom versoek het, om haar wil uit te lok, om buitekant God se wil 'n besluit te neem. Daar in
wil van die mens in werking gekom. En die oomblik toe sy haar wil openbaar met haar persoonlikheid het wat in haar siel gesetel is, daai oomblik het sy gesondig. Sy het haar eie wil gedoen, haar eie besluit gedoen. Met ander woorde, haar besluite was nie meer in God nie. Adam se besluit was nog in God. God het elke dag met hom in die aandwindjie gewandel. Hoe sy die wet onderhou? Daar was geen wet nie. Daar was net een ding wat God gesê het: julle mag nie van die boom van die kennis van goed en kwaad eet nie, maar daar was nie die wette van Moses nie. So en hier sien ons tog, het Adam met God gewandel sonder enige wette. Maar die oomblik toe Eva sondig en haar wil kom in werking, en sy sien sy's naak en haar oë gaan oop, toe sê sy kom jou oë is toe, jy sien niks. En ons het baie sulke gelowiges vandag onder ons broers en susters wat ons terug wil bring onder die wet in, want onmiddellik toe sy sondig toe kom sy onder die wet in. Die wet van sonde. Kan jy dit verstaan? So daar's baie gelowiges vandag wat vir jou wil vertel, maar jy moet onder die wet inkom, jou oë is toe, jy's besleie, jy het nog nie die lig ontvang nie, al hierdie goed wat hulle vandag vir ons vertel. Kan jy verstaan? En nou, deur te sondig en nie meer jou wil in God te hê nie, nou moet jy jou eie besluite neem, en nou kom God en God sê, ja, omdat jy nou gekies het om self te besluit, het jy hierdie wet en daai wet en daai wet, en as jy dit doen, en dit doen, en dit doen, en jy kom al die wet in Verskil. Verstaan nie? Ja. Dis wat gebeur. En daarom is Christus sy troon verlaat, afkom aarde toe. 'n Mens word soos ons, want dis die enigste manier hoe hy vir hierdie wet kon bepaal, want hierdie wet het gesê, jy moet sekerlik sterwe. Jy moet dood. En Christus moes die prys kom betaal. Want die wet het vereis dat iemand moet sterf. Iemand se bloed moes hom loskoop, want daarom is die diere, want die siel van die dier, die bloed van die siel van die dier is die siel gesetel. Siel beteken lewe. So, as daai dier geslag is en die bloed het uitgevloei, dan het daai siel van daai dier uitgevloei, en dit het versoening gedoen vir die Jood se sonde vir 1 jaar lank. Christus was ook geslag, net soos daai dier, maar toe sy bloed uitvloei op hierdie aarde, omdat hy 'n mens was, het hy vir ewig die versoening betaal. Nie net vir 'n jaar nie. Dit moet ons verstaan. Okay. En nou is ons onder die genade van Christus, met ander woorde, Christus in my wat gestalte kry. En dit kan hulle net nie verstaan nie, want hulle wil nie geestelik word nie. Christus wat nou gestalte in my kry deur my opgewekte gees, my klein G en sy groot G wat nou beheer kom van my klein gees. Hy begin nou die siel kry om weer in die regte plek te kom, soos wat dit met Adam was, wat die wil, nie meer my wil nie, maar God se wil, nie meer my wil nie, elke ding wat ek doen, nie meer my wil nie, God se wil, tot en met dag, wat ek heeltemal in die wil van God geskool is deur die Heilige Gees, want dis wat die Heilige Gees hier op aarde, dis hoekom God die Heilige Gees gestuur het, om jou en my wat hom aanneem, kinders van hom geword het, te leer soos 'n moeder, kan ek dit nou maar vanmôre sê. Nee, nie moeder aarde nie, en die new age goed wat hulle mee besig is nie. Ek is besig met 'n ding oor die shack, wat ek mooi besig is om stuk vir julle bymekaar te skryf, sodat u dit in die hand kan hê as iemand met u kom praat daaroor, oor die verleiding wat hulle die mense weglei van God af, en by 'n godheid uitbring, wat nou enige ding kan wees. Tot 'n swart vrou, enigiets, kan hierdie God van ons nou wees. Verstaan nie, dis mense wat nie, en die man wat die boek geskryf het, is nie eens geredde man nie. Hy glo nie eers in God nie. En al die gelowiges, hardloop in hierdie goed, daar's tot mense wat 'n shack uit op hulle rakke hou by die gemeentes. En verkoop, dis verskriklik. Maar kyk nou net hoe oppervlakkige lewe lei hulle, dat hulle so maklik verlei kan word deur hierdie ding. Sê, ja, maar God kan nou enigiets wees. So ek kan nou my gedagtes sien, kyk nou waar is hy. My gedagte sê, Paulus moet ek arresteer, en ek moet dit op Christus alleen sit, want dis alleen wat ek mag bedink. Hy sê, bedink die dinge wat daar bo is, nie dit wat aards is nie, maar dit wat hemels is. Okay, so. Nou ja, so al wat ek vanmôre wil sê is, jou werke, die enigste werke wat ek en u vanmôre het, is om self te kruisig, die lede dood te maak, wat nog lewe, sodat ek uiteindelik, soos Paulus kan sê, Japie lewe nie meer nie.
Christus Jesus het gestaal in hom gekry, Christus lewe nou in hom. Met ander woorde, Jaapie se wil om die wet te onderhou, die wil om God te beïndruk, die wil om hierdie, is dood. Ek doen dit wat die Heilige Gees vir my sê om te doen. Ek het heeltemal in gehoorsaamheid ingekom. Ek onderhou nie die wet. Verstaan nie, want Christus is binne in my. Hy onderhou die wet. Hy het vir my gesterf om die wet te onderhou. Kan jy dit verstaan? Ek is nou met hom getroud. Ek was 'n maagd, nie gebore uit hom uit soos Eva die eerste Adam uit, en toe hierdie maagd hier staan, toe neem sy Christus Jesus aan, want sy wou nie weer teruggaan na die ou huwelik wat sy van dood is na die wet nie. Nou is daar mense wat pragtig, maagdelik gebore word uit Christus Jesus uit, hom aanneem as hulle saligmaker, hulle liefling van hulle lewe, en nou wil hulle weer die wet gaan onderhou, om hom nou te beïndruk. Verstaan dit vanmôre? Ek het eers dood vir die wet. Ons is onder genade. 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 Ons kyk na die bloed van Abel. Abel se bloed toe dit op die aarde druk, uit die vlees uitdruk, toe roep dit onmiddellik op. Wraak, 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 wraak. En daar kom die Here by Kain en hy sê, waar is jou broer? Hy sê, ek my broer se oppasser. Hy sê, jou broer se bloed roep van hierdie aarde af met 'n stem, want daar's 'n siel binne in daardie bloed. Dit roep na my toe in die hemel en dit sê, wraak, en ek moet jou straf. En jy sien wat gebeur. En dan kom ons in Hebreërs en dan sê hy, dat die bloed van Jesus Christus op hierdie aarde druk, te roep hierdie bloed, die siel in daardie bloed nie uit wraak, wraak nie, te roep dit genade, genade, genade. Kan jy sien wat dit gebeur? Die verskil tussen die siel wat in die bloed was van Christus en die siel wat in die bloed was van Abel. 'n groot verskil. Die een wil moord en hy wil vergelding hê, maar die ander een sê, ek het klaar die prys betaal. Daar's niemand wat vergeld moet word nie. Ek het al die vergelding op my geneem. Jy's nou onder genade. Jy kan nie meer gestraf word nie. Ek is gestraf. Verstaan jy dit vanmôre? Ok, dit is eintlik so simpel. Ek kan nie verstaan dat hulle dit net nie kan verstaan nie. Hulle het al hierdie leringe wat hulle die mense inbring, wie hulle is weer onder die juk van die wet, net soos Moses Israeliete was, hulle loop hierdie juk en hulle dra so swaar in hierdie ding, en tog is daar genade in Christus, om vry te wees. Ok, ek het net gedink, dit is interessant, daardie deel, nou ja, kom ons gaan lees, ons begin by vanmôre, en dis Genesis 2 vers 7, en lees saam met my asseblief, ons gaan so stuk werk. Genesis 2 vers 7 sê, en die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde, ek lê baie mooi oplet, uit die stof van die aarde, en in sy neus die asem van die lewe. Hierdie is net God se asem, nie sy lewe nie, geblaas. So die mens dan 'n lewende siel geword. In die begin het God die mens se vorm of liggaam geskape met die stof van die aarde. Dit 12 vers 7 sê vir ons uit stof uitgemaak tot stof teruggekeer. En in sy neus die asem van die lewe geblaas. Toe die asem van die lewe met die mens se liggaam kontak maak, toe word die siel voortgebring. Die siel is die voltooiing van die mens se liggaam en sy gees lewe. So sonder die siel kan die liggaam nooit voltooid gewees het. So, ons beskryf dit weer. Ag, ek wil dit sommer so verduidelik. Ek het so 'n ou liggie saamgebring vir u. Nou jammer, ek het nou nie een van daai ander nie. Vandag se dag kry jy net hierdie goeders wat so klein, so nie deurskynend is nie. So jy kan nie die draadjie binne sien, maar as in die geestesoog, as jy nou terugdink aan 'n gloupie en die draadjie met daar binnekant was en as jy hom aangesit het, dan die lig om die draadjie gebrand en deur die glas na buite toe, want hierdie glas in die buitedeel is eintlik tog maar net die dop. Maar hier onder die voetstukkie met die draadjie wat daar inloop, dit is eintlik die eintlike lig. So, as daai draadjie daar is en ons sien daai draadjie daar, hy kan nie op sy eie brand nie. Dis die liggaam wat daar lê, as ek dit so kan verduidelik môre. Dis die stuk modder wat daar lê. Dis daai draadjie wat daar binne is. Die oomblik wanneer ons elektrisiteit bysit, gees, kan ons dit nou maar so doen vanmôre, né? Wanneer ons God se gees bysit, die oomblik wanneer hy krag ingaan en hy plak in,
sit hy skakelaar aan, dan kom daar lig deur die draadjie. Die draadjie op homself kan nie lig gee nie. Maar toe die krag bykom, toe brand die liggie. Toe gaan die liggie aan. Ok, die lig, die skynsel, is nie daar nie, behalwe as die krag en die draadjie by mekaar kom, dan is daar 'n lig. Dis wat met jou en my gebeur. Toe ons, of met Adam gebeur het, toe die modder daar lê, was dit die draadjie. Toe God, wat die vader van die ligte, sê Jakobus, dit ook pragtig, ek het nou nie daai skrif gaan soek nie, kom nou net by my, die vader van die ligte is, afbuk, en hy blaas in Adam se neus in, koeks! Wat gebeur? Daar ontstaan 'n skynsel, kan ek dit so noem, vanmôre, of 'n lig, en dit was die siel. So die lig was die lewe. Ewe skielik is hierdie mannetjie 'n siel, het 'n persoonlikheid, hy kan onthou, hy het 'n gedagte, hy het al hierdie goedes, wat ewe skielik toe die asem van God en die modder by mekaar kom. Toe God die lig inblaas, of die elektrisiteit aansit, toe kom die lig. En dis wat met die siel gebeur het. So as jy nou na lig kyk, kyk mooi nou, daai draadjie daar binne, as die krag af is, kan nie brand. Maar as die krag aangesit word, en die krag is op 'n ander plek, so hier's twee bestanddele. En as daai twee bestanddele by mekaar kom, dan gee dit iets af, en dit is die lig wat nou weer kaats word. Dis net so gebeur met ons met die siel binne. So toe die liggaam, die God se asem in ons geblaas word, toe kom daar ewe skielike siel. En hierdie siel kan praat, en hy kan dink, en hy kan redeneer, en hy het sy eie karaktertrekke. Dit alles het God binne in die siel geplaas. So, hierdie is net 'n houer waarin die siel is. Hierdie glas is net 'n houer met 'n draadjie binne wat eintlik die lewe is wanneer die elektrisiteit bykom. So, hier sien jy die houer, die kop, die gloupie. Binne in hierdie houer is daar 'n gees, en dis die gees wat God in my neus geblaas het. Toe hy die gees inblaas in my neus, en dan kom die gees van die lewe. Ek dink altyd soos die babatjie uitkom, daar by die hospitaal, as die vrou krank, dis nie almal van hulle, want hy van hulle, die ouens het altyd gesê, klap ons so op die bout, dat hy moet skreeu, want as hy skreeu, dan kry sy die goed uit sy neus uitgeblaas, en alles, en dan lewe die babatjie ook, en dan besef hulle ook, maar hierdie babatjie lewe, weet jy of jy dit al gehoor het nie, nee, sê nie, ek gee hom altyd net so oukie, en sy uitkom so op die bout, dat hy net skreeu, as hy skreeu, dan weet hulle, hy is alright. Nou ja, kan jy sien wat gebeur? Hierdie is presies dieselfde, hier is die doppie, hier is die doppie, maar as die gees van die Here nie, as God nie sy asem ingeblaas het in my nie, sou my siel nooit ontstaan het nie. So daai klapie wat daai babatjie kry, en ewe skielik, skreeu, en dan kom 'n geluidheid, weet jy, dat die lig nou aangeskakel is binne daai babatjie. Ok, hier is 'n siel wat nou lewe, en hierdie siel gaan nou verantwoording doen. Die babatjie is maar net die houer wat jy daar sien, en hy groei, en hy word groter en groter, maar die siel gaan verantwoording doen vir elke minuut, elke sekonde, elke oomblik, wat hierdie babatjie die siel in hom gehad het, en die besluite deur die buitekantste dop gemaak het. Verstaan dit vanmôre? Ons gaan verantwoording doen daarvoor. Maar nou kom ons by Jesus uit. Dankie Here, ons het by hom uitgekom. En nou sê hy, weet wat, ek dink nie meer aan gister nie. Ek dink nie meer aan jou verlede nie. Ek het al jou sondes weggeneem. En nou het ek vir jou my bloed gegee. So sou jy iets verkeerd doen. Want onthou, jy was soveel jare in daai gewoonte gewees, of daai ou slegte gewoontes. En dit vat lank om 'n slegte gewoonte af te leer en af te lê. So stadig gaan al jou slegte gewoontes weg, want God help deur sy Heilige Gees, hy oortuig jou, hy gee jou siel, hy gee jou krag deur die Gees in jou siel in, en uiteindelik kom jy en jy kan sê, ek leef nie meer nie. Wanneer is dit? Die oomblik wanneer ek geen sonde meer doen nie, geen sonde meer bedink nie. Nou het ek hierdie beeld en gelykenis van Christus geword. Verstaan dit vanmôre? Ok, jy verstaan dit. So ons gaan nog sondig, want ons gaan nog verkeerde goed doen. Maar ek is nie nou onder die wet nie.
want as ek onder die wet was en ek het 'n verkeerde ding gedoen, dan moes ek sterf. Christus kan nie weer vir my sterf nie. Verstaan dit vanmôre? So, wat sal ons nou onder die wet gaan maak as die wet se uiteinde is jy moet sterf? Nee, maar hulle gaan nou Christus weer haal, hulle gaan hom weer kruisig sodat ek nou. Dit is mos nie so nie, dis mos nonsens waarin hulle glo. Ek glo in Christus die volmaakte werk wat hy gedoen het en ek glo die oomblik as ek droog maak en ek gaan hom doen, ek sê Here, ek is jammer, vergewe my met trane en ek is jammer, dan vergewe die Here my onmiddellik. Hy hoef nie weer te sterf nie. Hy hoef nie weer gekruisig te word nie, verstaan dit? Verstaan jy dit vanmôre? Hy het klaar eenmalig die prys betaal. Ek moet dit net glo en aanneem. Kyk. So, daar's die liggie. Ek dink dit sal nogal 'n liggie by hier aan sit vanmôre, né? Prys en nag. So kom ons lees daar in die middel van die bladsy. Dis hoekom die Bybel die mens 'n lewende siel noem. Nie 'n mens nie. Ons noem mense. Maar die Bybel noem hulle siele. Waarvoor het Jesus sy lewe kom gee? Vir mense? Nee, vir siele. Verstaan dit vanmôre? Want hierdie ding wat 'n mens genoem word, dis die uiterlike dop. Dis hy wat 'n mens genoem word. Verstaan dit? Dis die liggaam. Hy het 'n naam, mens. Maar hy sê mens nie. Hy is 'n siel. Want hierdie mens is verganklik, hy gaan dood. Hy gaan graf toe. Maar die siel gaan nie dood nie, want hy is ewig. Daarom gaan die liggaam nie verantwoording doen vir al die goed wat hy gesê en gedink het nie. Kom jy dit mooi verstaan vanmôre? Die siel gaan verantwoording doen. En daarom praat God van 'n siel, 'n lewende siel. OK. Daarom is 'n siel sterf, nie 'n mens nie. Die siel moet sterf. Christus se siel moet sterf. Hy sê hy het sy siel uitgestort tot die dood toe, anders was daar nie versoening vir my nie. Dink daaraan. OK, dis die siel waar die lewe is. Die sielslewe wat ek en jy bekruisig. Daar's lewe aan die buitekant, maar dis die asem van God wat hierdie mannetjie aan die gang hou. En asemhaal. Dis die asem van God. Dis nie die lewe van God nie. Dis net die asem wat hy in my neus geblaas het. Die lewe kom later. Die lewe kom later wanneer ek wedergebore word uit Christus Jesus. Wat ontvang ek nou? Die ewige lewe. Nie asem nie, die ewige lewe. OK, so nou lewe ek. Want binne in my is my gees opgewek. En daai gees wat daar was net die asem van God. Maar nou het hy 'n stappie hoër beweeg. En hy is oorklee met die lewe van God. Die asem van God is oorklee met die lewe van God. Hy het nou die lewe ontvang. OK? Dis jou eintlike lewe. Jou liggaam gaan dood, maar die eintlike lewe bly agter. Wat vir ewig gaan lewe. Aan en aan en aan en aan. Daai gees wat daar was, dit keer terug na God. Kom ons lees dit. Ek het vir al die skrifte mooi. Kom ons lees dit mooi. Die asem van die lewe, bladsy 2. Die asem van die lewe is die mens se gees. Die oorsprong of bron van die mens se lewe. Die Here Jesus sê vir ons, kyk wat sê die Here se woord. Dit is die gees, groot G, wat lewend maak. Die vlees is van geen nut nie. Dit moet gekruisig word. Die woorde wat ek tot julle spreek is gees en is lewe. Kyk mooi, klein G. Die woorde wat ek met julle spreek is gees. Dit gaan in julle gees in. En dit bring lewe in julle gees. Hierdie asem van die lewe kom van die Skepper af. Ons moet nie die asem van die lewe met die Heilige Gees van God verwar nie. Die mense sê, ja, Heilige Gees leef hier binne my. Hy leef hier binne in jou. Maar hy kan alleenlik lewe as jou gees opgewek is. Met die wedergeboorte. Onthou dit. So as ek hom die toestemming gee nie, kan hy nie binne in my lewe nie. Ek moet hom innooi. Ek het 'n verantwoordelikheid, ek moet hom innooi. Ek sê, Here, hierdie is 'n tempel van U. Kom woon nie binne my. En dan kom hy in. En hy het gemeenskap met my gees. Hy sê, dan sal ek inkom. Ek staan en klop aan die deur.
En wanneer jy vir my die deur oopmaak, dan sal ek inkom. Die familie sal inkom. Die Vader, Seun en die Heilige Gees. En ek sal maaltyd met jou hou. Met wat? Met my gees. Waar is my gees versekel vanmôre? In die allerheiligste deel. Hierdie ouetjie wat hier staan. Die geesgedeelte is die allerheiligste deel van die tempel. Hoekom? Omdat God daarin woon. Het dit die allerheiligste deel geword. Dit was nie die allerheiligste deel nie. Verstaan dit vanmôre? Want die ou daar buite gaan dalk ook nou dink hy het ook 'n allerheiligste deel, maar hy het nog nooit die Here aangeneem. Wat maak die allerheiligste deel, die heilige deel of die allerheiligste deel? Die teenwoordigheid van God se lewe wat nou in my gees gekom het. Kan jy dit nou verstaan, né? So as die lewe van God nie inkom in my wedergeboorte nie, dan kan ek nie 'n allerheiligste deel hê nie. En dis waar my gees is. Dis waar ek bid. Dis waar die Gees kom en deur my bid, wanneer ek nie meer weet, wie is ek? Die siel. Wanneer die siel ek nie meer weet wat om te bid nie, dan gaan die Gees verby en hy bid deur my gees na die Vader toe. Verstaan dit? So wanneer ek die siel nie meer weet wat om te sê nie, dan is die Here eintlik so bly, want nou kry die Gees kans om deur my te bid na God toe. En wie beter as die Heilige Gees ken die Vader se hart. OK. So is daar by my. Kom ons lees 'n bietjie verder. Romeine 8 vers 16 wys vir ons dat die mens se gees verskil van die Heilige Gees. Kyk mooi wat sê hierdie skrif. Die Gees, groot G, Heilige Gees, self getuig saam met ons, klein Gees, dat ons kinders van God is. Kan jy dit sien? Hoe kan die Heilige Gees saam met ons gees getuig? Want onthou, hierdie klein G het gekom die oomblik toe ek lewe. Toe ek my asem ontvang en ek is 'n babatjie en ek skree ek lewe, toe kom hierdie gees, toe is daai gees ook daar. Want God se asem bestaan uit twee dele. Hy doen twee goed. Ek dink die woord daarvoor is chain, C-H-A lang y, die Hebreëse woord. God se lewe is tweedoelig. Met ander woorde, toe hy die asem inblaas wat die liggaam laat lewe, is nie net die asem gebore in die liggaam nie, maar ook die siel. So met ander woorde, God se asem het twee dele wat hy bevat, die siel en die gees. So toe hy die gees inblaas, toe hierdie liggaam en die gees by mekaar kom, toe word die siel gebore, soos wat die lig is. Toe die elektrisiteit en die draadjie van die klou by mekaar kom, toe word die lig gebore. Verstaan dit vanmôre? Dis presies hoe ek en u gebore is. Alraai, is jy by? Nou kyk, sê, daar staan dit daaronder, die woord lewe wat in die asem van die lewe uitgedruk word, dis jy, dis meervoeting getal. Dit sê vir ons dat God se asem twee lewens voortbring, 'n geestelike een en 'n sielseen. Dit beteken dat wanneer God se asem van die lewe in die mens se liggaam inkom, dit 'n gees word. En terselfdertyd wanneer die gees in kontak met die liggaam kom, bring dit die siel voort. Dis die oorsprong van die twee lewens, die geestelike lewe en die sielslewe binne in ons. Job 33 vers 4 skryf baie mooi vir ons. Hy skryf, die Gees, groot G, Gees van God, het my geskape. So, dink nou 'n bietjie terug. Hy sê die Gees van God het gesweef oor die waters. Genesis 1. Gesweef oor die waters. En dit het gewag vir 'n woord van God af. En hierdie woord was Christus, dis Rema. So God het 'n woord gespreek. Daai woord was Christus en dis hoekom Johannes 1 sê niks kon ontstaan het wat nie uit hierdie woord, gesproke woord Christus Jesus, hierdie woord ontstaan het nie. OK, verstaan dit? So die Heilige Gees het gesweef oor hierdie duisternis wat op die wêreld vloei, sê daai skrifgie. En die Gees van God het gesweef oor die waters en hy het gewag vir 'n woord van God sodat hy iets kan skep, want dis wat die Heilige Gees doen. Heilige Gees van God skep. So hy wag vir die woord van Christus en toe hierdie woord van Christus gespreek word, toe beweeg die Heilige Gees en hy doen dit. Toe ek en u, toe Adam op die grond gelê,
het die gees van God ook daar gesweef oor Adam. Want hy was al nie nodig. Hy het ook gesweef daar oor Adam. Hy het gewag vir 'n woord van God af oor Adam, sodat hy in Adam hierdie skepingswerk kan doen. Verstaan nie dit mooi? Daarom, omdat ons nou gebore is met ons eie wil, moet ons self besluit wanneer ons hierdie lewe verstaan, wil ons dit hê of wil ons dit nie hê nie. Adam het dit gekry, dat hy sondig, toe wil hy dit nie meer hê nie. So dis nou net andersom. So ek het nie vanmôre 'n keuse om self te besluit, wil ek die lewe van God hê of wil ek nie die lewe van God hê? Jy kan sien die verskil nou. So, nou moet ek self besluit. Okay, ek gaan hom aanneem. As ek hom aanneem, woeps, gaan al die ligte aan. Ek het skielik elektrisiteit. Hier's 'n lig wat uit my uitskyn, maar dit is nie ek nie. Dit het ek ontvang. So dis Christus se lewe wat hier in my is. Wat nou deur my skyn. Dis die Japie wat so wonderlik is, 'n ding, hy is so wonderlik, en vir 'n sieke bid, en hoe skielik is die sieke gesond nie, dis daai lig wat in my gekom het, wat God in my gesit het, wat nou deur my werk, en dis Christus. Okay, jy verstaan dit? Ons gaan kyk gou 'n bietjie verder, waar is ons nou? So Job sê vir ons, die gees van God het my geskape, maar die asem van die Almagtige maak my lewend. Daar sê Job dit baie mooi vir ons. Die gees wat ons in die begin ontvang het, is nie die lewe van God wat ons ontvang het, toe ons wedergebore is nie. Okay, verstaan. So ek en jy kan in die wêreld daar buite lewe. Ons het 'n gees, dis om asemhaling en dis die lewe wat in ons is. Maar ek moet op 'n dag kom en God aanneem as my saligmaker en erken dat hy vir my gesterf het en my gered het uit sonde uit, dan moet 'n erkenning van my afkom. Dit help nie net ek glo nie, ek moet erken, ek was so sondaar, gered deur genade. Verstaan jy dit? Mense wil vandag vir jou 'n gebedjie doen, jy kom uit en jy gaan staan daar voor en dan doen hulle vir jou 'n gebedjie. Okay, en nou as jy nou glo jou siel is gered en alles het gebeur. Dis nie die waarheid nie. Nou moet 'n wedergeboorte plaasvind. En 'n wedergeboorte is die afsterwe van my sielslewe. Okay, eers dan. Nou gaan die dalk vir my sê, ja, maar ek leef nog, ek kry nog my siel, ek doen nog dit en dit en dit. Maar die besluit wat jy geneem het, soos Abraham die besluit geneem het, hy het nie sy seun doodgemaak nie. Maar in God se oë was dit klaar gedoen. So, die oomblik wanneer ek Jesus aanneem, met alles in my, aanneem, en sê, Here, ek wil U binne my hê, U gaan nooit weer weg van my af nie. God ken ons harte, hoe ons dit doen. Die oomblik wanneer ek dit waaragtig doen voor God, dan word dit in die hemel gesien as 'n siel wat klaar sy lewe afgegee het. En gesê het, ek wil nie meer lewe nie, ek wil hê God moet in my lewe. Dit beteken nie die liggaam gaan my nie meer versoek nie, hy gaan my nog altyd versoek, hy is nog altyd daar. Deur die siel, kan jy verstaan, hy kom nog kort terug, hy wil weer sy grondgebied terugneem. Maar ek het nie dit klaar, die oomblik toe ek verragtig die besluit voor God gemaak het, het ek dit afgegee. Ek wil nie meer lewe nie, ek het tot die woorde gesê, Here, ek wil nie meer lewe nie, neem my wil weg van my af, ek wil U wil in my, ek wil U lewe in my hê. Ek het dit gedoen, maar tog sê Paulus, wanneer ek die goeie wil doen, dan staan die kwaad in my by. En as ek my kry, het ek klaar kwaad gedoen, kan jy verstaan? Tot Paulus verduidelik dit mooi vir ons. So jy gaan die Here aanneem, en jy gaan dalk moedeloos raak, partykeer dan die duiwel gaan vir jou vertel. Ag, die Here hoor nie meer jou gebede nie. Jy het teruggeval en al hierdie, verstaan nie. Maar die werk is klaar gedoen in die geloof. Die liggaam moet nog net daar kom. Maar dit is klaar gedoen. Verstaan dit vanmôre? God het dit klaar gedoen. Ek en U moet net daar kom. En daarom is die Heilige Gees hier, om jou en my te lei, daagliks. Hy lei ons partykeer sonder dat ons eers weet ons word gelei deur die Heilige Gees agterna, dan sien ons iets gebeur het, en dan sê ek, jene, want dit kan net die Here wees wat my daar gehelp het om daai besluit te neem. Want as ek dit nie gedoen het nie, was ek in daai moeilikheid wat daar gebeur het. Verstaan jy dit vanmôre? So die Heilige Gees is regtig hier binne ons, wat ons hom ingedoen. En hy doen alles in sy vermoë om jou en my te kry, om die regte pad te doen. Alright.
Al lyk dit nie vir jou uiterlik so nie. Want onthou, Satan werk deur die sienbare. En hy sal kort jou moedeloos wil maak en laat jy moet opgee om hierdie pad te loop. Want hy wil nie hê nie, hy het jou verloor. Want jou siel behoort nou aan Christus. Hy het jou verloor, maar hy wil hy siel terug hê. Hy wil hom nie verloor nie. So hy sal alles doen om jou en my te kry om ongelowig te raak, te twyfel, al hierdie goed. Maar die werk is klaar gedoen. Nou dit, jou siel is klaar gered, alles is klaar gedoen. Ek en jy moet net daarby uitkom. Okay, en ons kom daarby uit. Al dink ons nie so nie, elke dag trekkie vir trekkie vir trekkie. Jy besef dit, nee? Nou sê Lukas 23 vers 46, daar op die middelste bladsy 3. En Jesus het met 'n groot stem uitgeroep en gesê, hoor mooi wat sê, Vader, in u hande gee ek my klein gee, nie die Heilige Gees nie, klein gee ek my gees oor, so hy het 'n gees net soos ek en jy gehad. Daar was 'n dag wat hy gebore was, net soos ek en jy. Ok, nou sê hy, gee ek my gees oor. En toe hy dit gesê het, blaas hy sy laaste asem uit. So wat was die klein gee? Dit was die asem van die lewe van God, asem God se asem in. En jy kan dit hier sien. Maar onthou, hy het gesê die gees van die Here rus op my toe hy in die woestyn terugkom. En daar het sy bediening begin. So, hier staan niks van die Heilige Gees of enig, hier staan net dat sy gees sy asem teruggekeer het na God toe. So hier is nog 2 goed wat oorbly. So sê Stefanus, Handelinge 7:59 kry ons dit ook. Daar staan in Stefanus, terwyl hulle hom stenig, het hy uitgeroep, Here Jesus, ontvang my klein gees. Ja. Ok, sien by, jy verstaan nou, as jy lees, Johannes het sy Stefanus het sy gees opgegee, nou verstaan jy nou, dis nie die Heilige Gees nie, dis die lewe, die asem van God, het teruggekeer na God toe, en as hierdie asem uitblaas, dan is jy dood, maar jy is nie dood binne nie, hierdie is net 'n dop, so die asem van God hou die dop aan die lewe, verstaan dit, ons gaan dit nog maar so stukste, en hou die dop aan die lewe, hierdie liggaam aan die lewe, maar as hierdie asem uitblaas, en hy val op die grond, dan kom die werklike lewe los. Hierdie werklike lewe is eintlik vasgevang binne in hierdie dop. Die siel en die gees wat wedergebore is vasgevang in hierdie dop. Maar die oomblik as hierdie dop sy lewe uitblaas en hy val op die grond, dis die enigste manier hoe hierdie lewe, hierdie wedergeboorte lewe by die siel, hoe dit kan uitkom uit hierdie dop uit. Hy moet sterf voor die siel kan loskom. En nou, kyk hierdie siel, en hy sien die werklike lewe wat hy al die jare nooit sy lewe lang nooit kon sien nie. Want hy kyk deur die vleeslike dop se oë en hy sien alles wat sienbaar is. Ons gaan volgende die Here se wil daarby is na die sintuie kyk. Ek wou hierdie een daarby gekom het, maar ek het nie genoeg studie daarin gesit om dit mooi in detail vir julle te kan verduidelik hoe die oog werk. En dit is hoekom ons net sekere goed kan sien nie. Want ons moet agter na die gees kyk. So ek moet die oog vat wat nie sienbaar is en ek moet die oog vat waarvan God praat as jou oog sleg is. Dis soos 'n lamp wat brand. Verstaan jy? Dan is jou hele liggaam sleg. Maar hy praat van die geestelike oog. So daar's 'n verskil tussen die sienbare sintuig oog en die onsienbare oog wat in die gees innerlike mense oë is. So jy kan deur jou innerlike gees oë sien iets wat jou liggaam so nie kan sien. Kyk, ons sal volgende week daarby kom. En dis waar God ons eintlik wil hê. Want as ons in die gees begin lewe, gaan ek en u tot in die hart van 'n mens kan sien as God dit toelaat. Dis hoe die profete geweet het wat om vir mense te profeteer en te sê. Hy sê in die vergadering sal daar 2 of 3 profete wees wat profeteer en die sonde sal in die lig kom en die sondaar wat ingekom het sal skrik en vrees vir God sal by hom kom en sê maar hoe het hulle geweet wat hier in my hart is? Kan jy dit verstaan? Dit was die innerlike geestelike oë waarmee hulle gekyk het deur God en die sonde geprofeteer het en hierdie man het skielik in sy hart besef
maar dis God wat met hom praat, deur 'n mens. Okay? En hy het vrees vir God ontvang. So, ons sal volgende week as God se wil daarby kom. Ons moet elke dingetjie verstaan. Klink soos 'n biologieles, maar dit is baie dieper as 'n biologieles. As ons elke dingetjie kan verstaan, dan weet ek, my neus het 'n rede hoekom hy daar is, hy het 'n rede hoekom hy kan reuk, my tong het 'n rede hoekom hy kan smaak, want daar smaakkliere ook in die gees. So as jy die werklike sienbare een sien, dan is dit makliker om die geestelike een te verstaan. Okay, God is gees, en hy sê tog, dat dit is soos 'n wonderlike reukoffer wat opgaan na God toe. Maar hy het nie liggaam nie. Hy het nie sintuie soos ek en jy nie. So hoe reik hy dit? Interessante goed. Nou gaan jy verstaan hoe hierdie goed werk. Kyk. Punt 3a. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde, verwys na die liggaam. In sy neus die asem van die lewe geblaas. Kom ons lees Levitikus 17 vers 11. Daaronder by bladsy 3. Jy kan die res, alles wat ek so oorslaan, kan jy net asseblief gaan studeer by die huis. Deurwerk. Levitikus 17:11. In daardie skrif kan jy baie duidelik sien wat staan daar. Hulle sê as jy 'n lammetjie slag en die bloed loop uit die lammetjie uit, moet as die bloed op die grond druk, moet grond geneem word en die bloed moet toegemaak word. Hoekom? Hy sê want die siel is in die bloed. Daar kry ons die skrif waar God mooi verduidelik hoekom bloed gestort moet word. Want daai lammetjie as hy sterwe vir daai Jood en sy familietjie, dan word daai siel sterf vir hulle om versoening vir hulle sondes te doen. Net soos wat Christus se siel moes uitgestort word om versoening vir jou en my te doen. Hier is die skrif om vir u te bewys, om te sê, maar binne in my bloed is my siel. Mense, as hulle gesny word met 'n mes of so, en hulle bloei vinnig, en daar is nie 'n manier hoe hulle kan keer dat die bloed nie uitloop nie, dan sterf hy. Hy sterf nie omdat hy die asem het nie, dink mooi daaraan vanmôre. Hy sterf omdat hy bloed verloor het. Wat is die bloed? Wat in die bloed is die siel, die lewe van die mens. Okay, jy verstaan dit? So vanmôre, dis hoekom God ons sielsmense doen. Want ons siel lewe in ons bloed. Nou ek gaan nie vanmôre praat oor bloedoortappings en al sulke goeders nie, maar ek wil net vir julle 'n interessante ding sê. Is dat deur al die geslagte het die Indiane en al die duiwelaanbidders en al hierdie goed het geglo. Byvoorbeeld, Indiane het geglo as hy die visie van 'n arend wil hê om so ver te kan sien en al die so skerp te kan wees in die gees en alles, moet hy die bloed drink van 'n arend. Want in daai arend se bloed is daai arend se lewe wat hom hierdie goeie oë gee. En tot vandag toe doen hulle dit. Jy moet dink daaraan vandag. Tot vandag toe doen hulle dit. En daar's mense in Amerika, oral ons het 'n reeks gedoen daaroor, as jy kan onthou. Kan jy onthou wat die reeks se naam was nie? Kan jy onthou? Maar in elk geval, waar ons dit bewys het, dat hulle tot vandag toe nog steeds bloed drink, of bloed offer. Hulle sal kindertjies offer. Hoekom? Vir Moloch. Want Moloch is 'n god wat al van Israel se tyd af, waar Israel hulle kinders aan geoffer het aan Moloch, offer hulle vandag nog steeds kinders aan Moloch. Verskriklik van al die kinders wat so wegraak, ewe skielik hier in ons land, het jy gesien, dit is vreeslik, ons het gedink, het gaan nie hier kom nie. Daar, bo in Afrika is borde op, in Nigeria, by die parke staan daar, hulle neem geen verantwoordelikheid vir kinders wat wegraak nie. So erg is dit. Kijk, ons bly nou maar net daarby, gaan nou ver. Kan ons so onthou, nou kyk ons net 'n bietjie dieper na die bloed. So die bloed kan eintlik, dis hoekom die bloed, ons altyd sê, dat die bloed praat. Want die bloed van Abel kon praat. Hoekom? Omdat die lewe daarin was. Het gepraat met God. Die liggaam het daar gelê. Maar die bloed wat daar gelê het, het lewe in dit gehad. En geroep na God en gesê, hy moet vergeld word, hy moet gestraf word, hy moet vermoë. Kyk, nou sê hy, Genesis, daar kan jy gaan lees by Genesis 4 vers 10, Deuteronomium 12 vers 23, alles oor die bloed, hoekom God dit verbied dat ons moet bloed
bloed drink, want die lewe is in die bloed, die siel is in die bloed. Dawid en Jonathan, ek weet nie of jy kan onthou die lering wat ons gehad het oor die, ek kan ook nie die naam van die lering meer onthou nie, maar dit was oor die eerste en die tweede verbond. Waar Jonathan en Dawid 'n verbond gesluit het, en een van die verbonde was, dat hy sy gewrig gesny het en die bloed het uitgeloop, en Dawid het sy gewrig, en hulle die twee op mekaar, jy kan onthou ons dit as kinders ook gedoen, vir die bendes en al die nonsens, wat ons al deel gehad het. So wanneer hy sy gewrig boop, daai ou se gewrig, boop hy bloed gesit het, en die bloed gemeng, so sy siel en sy siel het gemeng. Ok, kan jy sien? Hulle daar is 'n geloof daarin van baie jare. Alright. Nou sê die siel het ontstaan, bladsy 4 bo, as gevolg van die vereniging van die gees en die liggaam. Die liggaam was dood, maar toe dit kontak maak met die gees of die asem van God, het 'n derde wese gevolg, die siel. Sonder die gees, asem van God, is die liggaam dood. So, dis hoekom ons sê, dat die asem in ons neusgate, hy sê, ons het al so gesê, as jy die kan onthou, maar weet jy wat, hy weet nie, dat die God enige tyd die asem uit sy neusgate uit kan wegvat nie. Want hoekom? Dit behoort aan God. Die oomblik as jy jou asem uitblaas, gaan dit terug na God toe. Daai asem wat jy ek en u het, vanmôre wat ons maak lewe, gaan terug na dit behoort aan God. Nou kom Christus 'n stapie verder en nou sê hy, dis nie net die asem wat aan God behoort nie, ek het nou op die kruis gesterf. My bloed het vir jou betaal en ek het jou gekoop, gees, siel en liggaam. Julle behoort nie meer aan julleself nie, sê Korintiërs vir ons. Kan jy sien hoe wonderlik is dit nou? So nou is dit 'n stapie verder geneem. Die asem is nou nie net meer God se nie, maar tot die sondaar daar buite wat daar loop, het God gekoop op die kruis. En sondaars wat nog gebore moet word, ouens wat nou nie eens gebore is nie, het Christus al reeds klaar voor gesterf. Kyk, is jy by my? Dis wonderlik, is nice goed hierdie, hoor. Ok, so, met ander woorde, as die asem uitblaas, of die asem uit die liggaam aan die gang, die sienbare oukie wat die is, om die gees aan die gang te kry, en in die lewe te kry, kan net Christus doen, deur sy opgewekte lewe, wedergeboorte lewe, wanneer ons hom indooi. Dis al wanneer my innerlike gees nou lewendig kan word. Hy is eintlik dood in sonde, al die jare dood. Totdat God kom en ek neem die Here Jesus aan, dan ewe skielik wanneer ek hom aangeneem het, en ek word 'n kind van hom, dan word my gees met die opgewekte lewe, dis nou nie meer die asem van God nie, dis die lewe van God, en dit wek my gees op, en ewe skielik kan ek met God kontak maak, met sy Heilige Gees kontak maak, ek kan sy stem hoor, ek kan al hierdie goed, ewe skielik kan ek nou al hierdie goed hoor, en jy verstaan, dit is al wanneer dit kan gebeur, met die wedergeboorte. Handelinge 17:26, ek wil dit net vir u lees vanmôre, want dit is ook 'n ding wat die mense mee besig is hier op die aarde. Handelinge 17:26 sê, en hy het uit een bloed, dis Nuwe Testamenties, dis nie Ou Testamenties nie, waaronder ons wil inbring nie, hoor mooi, hy het nie 'n kroontjie nie, en hy gaan die hemel toe nie, en al hierdie goedes word ons gepreek daar buite, dis deel van die Israelitiese en die Hebreëse leer, dat ons Jode, almal wat wit is Jode, weet jy dit? Dis die prediking wat daar buite is. Maar kyk mooi, wat sê hierdie prediking vir ons? Hy sê, en hy met die hoofletter God, het uit een bloed, wie se bloed? Jesus se bloed, al die nasies van die mensdom gemaak, om oor die hele aarde te woon, terwyl hy vooraf bepaalde tye en grense van hulle woonplek vasgestel het. Wat het nou hier gebeur? Die heel eerste mens op die aarde, dis net weer 'n bewys, want daar's mense wat sê, Adam was maar net een van baie mense wat daai net gebore is op die aarde. Dis nie die waarheid nie. Daar is net een Adam gemaak, en hy is deur God gemaak. En God sê dit hier vir ons duidelik, dat hy in Adam se neusgate
hierdie lewe ingeblaas het. Nou waar is die lewe? Dis in die bloed. So daai liggaam wat daar gelê het, die asem van God moet dit inblaas daar, toe vorm dit bloed in die are van hierdie modderstuk wat daar gelê het. OK, daarom sê hy vir ons hier, en God het uit een bloed al die nasies van die mensdom gemaak. So wat het hy gedoen? Hy het Adam gemaak. Hy het die bloed in sy neusgate ingeblaas, want daarin was die siel, die lewe en die asem wat ons nou het, want ons het suurstof wat ons inasem wat opgeneem word, waar? In ons bloedstroom. Sonder daai suurstof kan ons nie lewe nie. Dis hoekom die bome ons koolstofgas wat ons uitblaas, opneem en dan sit dit oor in suurstof sodat ons dit weer kan inasem om so in die lewe te bly. Want die suurstof is in die bloed. OK, is jy by my? Dit gaan nou 'n bietjie dieper, né? Net om vir julle nou dieper en dieper die lewe te wys wat ons van God gekry het. Nou sê, lees ons weer. Handelinge. En hy wat God is, het uit een bloed al die nasies van die mensdom gemaak om oor die hele aarde te woon. So elke nasie, elke volk wat op hierdie aarde is, staan daar geskrywe uit een bloed uit het hulle gemaak en geskape. So, al is die swart mens pik swart, die bloed wat in sy are loop, staan hier geskrywe, dis uit een bloed uit, en daarom kan my bloed hom red, as hy sy lewe besig is om te verloor en sy bloed loop uit, dan is daar nie 'n verskil in die bloed nie. Sien by my, en net so kan sy bloed dalk my kind red wat in 'n motorkar ongeluk was, en my bloed is nie dieselfde bloedgroep nie. Kom dink daaraan vanmôre, laat ons nou net hierdie ding heeltemal uittrap vanmôre. So elke mens op hierdie aarde, die bloed wat in sy are vloei, is Christus se bloed, waarmee hy ons gemaak het. OK, so ek is nie beter as hy nie, hy is nie beter as ek nie. Verstaan dit? Dis dit reg so. Ons net daai ding mooi kan klaartrap. So, punt 4 sê ons, dis amper klaar. Hier sê die mens dat die lewende siel, dat die mens 'n lewende siel geword het. Dit gee te kenne, nie dat die siel gevolg het deur die vereniging tussen die gees en die liggaam nie, maar nadat die siel gevolg het as gevolg van hierdie samestelling van die gees en die liggaam, al twee, die gees en die liggaam verenig binne in die siel. So ons het nou die krag, die elektrisiteit, en ons het die draadjie. Hierdie twee verenig en hulle word een, en die lig kom voort. Die lig wat voorkom is die siel. Hy is die belangrikste deel, want hy het ewige lewe. Hy kan nooit sterf, die siel nie. Die siel leef altyd, die sondaar buitesin, al is hy nie wedergebore nie. Sy siel leef vir ewig. Hy gaan of hel toe, of hy gaan hemel toe. As jy dit nou verstaan vanmôre. So, hierdie siel word die hoofbestanddeel nou. Die liggaam is nou net 'n dop. Hierdie dop, dis al. En die gees is maar net die gees wat terugkeer na God toe, wat aan God behoort. So eintlik is die gees aan ons geleen deur God, sodat ons siel kan lewe, en hierdie siel dan nou met sy persoonlikheid en sy wil self kan besluit, wat gaan hy deur die liggaam doen? Gaan hy goeie werke doen, of gaan hy hierdie doen, of gaan hy daai doen, of so, en hy gaan verantwoording doen vir alles wat hy deur sy liggaam gedoen het, en die siel wat die binne is. Die liggaam gaan graf toe. Die liggaam word ook nie gestraf vir dit wat die siel gaan doen nie. Dink daaraan vanmôre. Die siel gaan die straf of die oordeel ontvang wanneer ons voor die wittroon, wat hulle nou nie bekeerd het nie, wat voor die wittroon oordeel gaan staan. Hulle gaan voor God staan vir dit wat hulle in hierdie liggaam gedoen het. Dit wat hulle gepraat het, dit wat hulle gedink het, want alles is in die boeke van die hemel opgeskryf. Hy sê, en die boeke is oopgemaak. Boeke, nie die boek van die lewe alleen nie, daar staan, en die boeke sal oopgemaak word. Boek van gedagtes, boek van drome, boek van
daar oorloë. Daar is boeke van alles wat God in die hemel het. Kyk, dit gaan openbaar word. So kom ons kyk gou. As jy dit nou verstaan. Met ander woorde, die siel en die liggaam is ten volle verbind met die gees. En die gees en die liggaam is ten volle verenig binne in die siel. Laasweek het ek vir 'n voorbeeld gegee van die kettinge en die skakels van die kettinge wat so binne in mekaar is. So as ons 3 dele van die skakels het, hierdie binneste deel, hierdie deel wat hier is die linkerkantste skakel, kom ons sê nou maar byvoorbeeld, dis die geesgedeelte, hierdie middelste deel is die siel, en aan hierdie kant is die liggaamgedeelte, die ander skakel. So hierdie 2 kantskakels is verenig met die middelste skakel, maar die middelskakel hou die liggaam en die gees aan mekaar. Okay, dit moet jy verstaan. So die een kan nie sonder die ander lewe nie. Hulle het mekaar nodig. Adam se was so wonderlik toe God hom geskaap het. Want dit was alles in harmonie. Daar was nie sonde nie, niks daardie tyd nie. Hy het nie wedergeboorte gehad of niks nie, maar sy gees was rein, sy liggaam was rein, sy siel was rein. Kan jy dit verstaan? Daar was nie sonde nie. So hulle was in harmonie. En hierdie gees het met God gekommunikeer en God het in die tuin kom wandel en alles. Dit was volmaakte lewe vir Adam. Maar die oomblik toe hy sondig en hy steek sy hand uit, toe kom sy eie wil en persoonlikheid in beheer. En wat gebeur? Die siel spring op en hy word die hoof. En hy onderdruk die gees en hy werk deur die liggaam. En hy doen nou sy begeertes. Want die enigste manier hoe jou begeertes kan uitlewe is deur jou liggaam. As geen ander manier nie. Jou liggaam kan vat, en hy kan eet, en hy kan proe, en hy kan al die goedes deur die sintuie doen. Hy is wêreldbewus. Ok, kan jy dit verstaan? So, hier, daai oomblik by sondig, toe kom die siel in beheer. En nou is hy 'n vleeslike mens, wat deur sy siel gedrewe word, en sy liggaam gebruik, om al sy liste en sy begeertes, nou het al hierdie gedagtes, vuil gedagtes, en al hierdie goedes is nou in die siel. Die gees is doodgedruk en daarom word gesê, toe hy sy hand uitsteek vir die sonde, toe sterf sy gees. En nou is daar geen manier hoe God met hom kan kontak hê nie. Behalwe, as hy na God toe draai, hy neem hom aan, en hy sê, Here, ek is jammer oor my lewe, ek wil graag hê jy moet in my tempel inkom, woep, word sy gees opgewek. Ok, en hy ontvang die ewige lewe. En nou moet hierdie gees teruggroei, want dis nou weer 'n groeiproses. Hy is nie volmaak in een oomblik nie. Hy moet nou teruggroei om sy plek terug te neem, sodat die siel weer kan buig voor hom in gehoorsaamheid, want onthou, wat hom groter maak is God se gees. So nou moet hy van sy rebellie ontslae, want dis wat die siel gedoen het. Hulle het gerebelleer teen dit wat God gesê het oorspronklik, toe hulle hand uitsteek na die boom van die kennis van goed en kwaad. Toe rebelleer hulle teen die besluit wat God vir hulle geneem het. So, sterf die gees. So Adam word uit die tuin uit gedrywe, want die ouens wat in die tuin van Eden kan bly, is net geestelike mense. Geen vlees het plek in die geestelike in die tuin van Eden nie. Ok, kan jy verstaan? En daar het Adam se liggaam ook verander. Want nou gaan hy sterwe. Hy sou nooit gesterwe het nie. Hy het ewige lewe gehad. As hy van die boom van die ewige lewe bly eet het, want dit sou sy gehoorsaamheid aan God bewys het, dat sy wil in God is in die ewige lewe, of in die boom van die ewige lewe, kan jy verstaan? Maar toe hy by die boom van kennis eet, daar kom het, die letter maak dood. Kennis, letter maak dood. Maar die gees, boom van die ewige lewe, maak lewend. En dis nou wat ek en u nou voorstaan. Die dag as ek na Christus toe draai, hy is die boom van die ewige lewe. Sodra ek na hom toe draai, en ek begin eet van hom, dan kom die ewige lewe in my. Verstaan jy dit? Ok, en hoe meer ek van hom eet, hy sê die boom se blare van die ewige lewe, is daar genesing vir die nasies. Elke bladsy, elke blaar wat hier is,
aan hierdie boom van die lewe. Elke blaar wat hier is genesing in. Een of ander plek is hier 'n skrifgie op hierdie blaar wat vir u lewe vir daai dag gaan gee. U uit die moedeloosheid uit gaan vat of wat ook al, kan u dit verstaan? Dis hoe dit werk. Dis eintlik as ek dit so kan verduidelik. Kom ons kyk waar ons is. Ek wil net die punt afhandel. So voordat Adam geval het, was sy gees en sy vlees nie daagliks in konflik met mekaar soos ons in vandag nie, want sy eie wil het nog nie in werking gekom nie, sy wil was totaal in God. Die gees en die vlees bots met mekaar of is in stryd teenoor mekaar elke dag van ons huidige lewe. En dit sal aanhou totdat ons sielslewe waarin ons wil gesetel is, gekruisig en oorgegee is aan God. Daar is die antwoord. Dis hoekom ons gekruisigde lewe moet leef, want dan is al my Japie, ek, die 2 lettertjies is gekruisig. En hy neem nie meer sy eie besluite nie. Hy wag vir God se besluit, hy wag vir die Heilige Gees om hom te sê, doen nou dit, doen nou dit. Ok, nou sê, as die tweede en laaste Adam, het hy in totale ongehoorsaamheid, in totale gehoorsaamheid aan God, die Vader se wil gelewe. Genesis 4 vers 10 sê, en hy sê, wat het jy gedoen? Die stem van jou bloed, van jou broer roep na my van die aarde af, en dit roep om wraak. Ons gaan dan na Filippense toe. Filippense 2 vers 8 sê vir ons, en hy het homself verneder, deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood van die kruis. Wonderlike skrif daai. Jesus gehoorsaam tot op die kruis, onthou hy het Getsemane en hy gebid en geroep. Hulle sê soos sy sweet het soos bloeddruppels geword. Dit het nie bloeddruppels geword nie. Dit was soos bloeddruppels, sê die Bybel vir ons. Soos bloed wat uit hom uitgedrup het. OK? So, u verstaan dit. Dit het soos bloeddruppels geword. Kyk, is jy by? Hulle preek daai goeders en hulle sê vir jou, ja, sy bloed het gedrup in die tuin. Dit is nie, daar staan duidelik in die Bybel, dit het soos bloeddruppels geword, so dit gepers. Hy sê, julle het nog nie ten bloede toe gestry teen die sonde nie. Met ander woorde, soos wat Christus ten bloede toe gestry het, sy bloed het soos, sy sweet het soos bloeddruppels, so dit gepers, en so was die angs, om nou skielik hierdie sonde oor hom te neem van die hele wêreld en hy sondeloos en al hierdie, dis verskriklike ding wat met ons gebeur het in daai tyd. OK, so daar het dit begin. Daar het hy gevra, Vader, neem die beker by my verby. Die beker, die kruisiging en die sonde wat op hom gaan kom op die kruis. Ek dink nie die kruis moes hy aanhang in 'n boom, moes hy hang om al die vloeke van die aarde af weg te neem. Maar ek dink die vreeslikste ding vir Christus was die stryd teen die sonde wat oor sy sondelose liggaam sou gekom het. En dit moes hy dra. Hy het nie sonde geword. Hy sê, dit het oor sy liggaam gekom. Onthou, kyk as jy by my. Die 3 bestanddele van die mense wese was ten volle in harmonie eengesind. Die siel dien as 'n ketting of 'n skakel. Die siel het ontstaan as 'n gevolg van die eenheid tussen die gees en die liggaam. En dit is die mens se eie persoonlikheid. Kom ons sluit af met die Rykman. Die Rykman. Lukas 16:23 sê vir ons, want ek het 5 broers, om hulle dringend te waarsku, sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging kom nie. Die vers sê baie duidelik hier vir ons, dat hierdie Rykman ook na sy dood, sy persoonlikheid behou het, omdat sy persoonlikheid in sy siel gesetel was. Hy was bekommerd oor sy 5 broers, wat nog geleef het op die aarde, terwyl hy in die hel was. Kyk, kan jy dit hier sien? Dit is so duidelik. Ons praat weer, gees, siel, liggaam. Hierdie Rykman, sy siel, sy liggaam is in die graf gelê. Waar is sy siel heen? Hel toe. En uit die hel het roep hy na Vader Abraham toe in die paradys, en hy sê, kan jy nie net vir Lazarus stuur om my broers te gaan waarsku nie? Hierdie siel wat daar is, het alles onthou van sy hele lewe op aarde. Hy het al sy broers onthou, hy het alles van sy persoonlikheid is in sy siel gesetel. En dis hoekom die siel voor God gaan staan en nie die liggaam nie, die mens nie. Die siel gaan voor God staan en verantwoording doen, want sy karaktertrekke, sy geheue,
alles is binne in die siel gesetel, net soos wat dit vandag in ons siel gesetel is. As ons nou sterwe, die liggaam gaan niks onthou, hy is dood, hy is net 'n dop. Maar die siel wat uit die liggaam uitkom, en ewe skielik hier in die ewige riem staan, en in die ewigheid sien, hy, in daai oomblik gaan of baie benoud wees, of en vrees gaan oor hom kom, en al hierdie goed, en hy gaan skreeu, glo vir my, as hy daar staan en hy besef, dat hy nie Christus aangeneem het, en dat daar 'n werklike ewige lewe is, en hy het dit nooit geneem nie vir homself nie, en nou sterf hy sonder die Here, en nou gaan hierdie siel hel toe, en hy gaan brand in die vlam, want die ryk man sê, want ek brand in hierdie vlam, en onthou, dis nog nie die einde van die tyd nie, dis nou, hy brand nou in die vlam. So ouens wat vir jou sê, ja, maar die hel is nog nie, hy brand nou in hierdie vlam, ons het dit behandel, kan jy onthou in daai reeks, want die doodryk is reg langs Hades, reg langs die hel, want die helse vlamme brand, so hierdie ouens wat in die doodryk is, voel die hitte van die vlam, hulle is nog nie in die vlam nie, maar hulle ervaar die hitte van hierdie vlam, wat hy sien. Maar daar kom 'n dag met die wittelende oordeel, wat hulle almal, sê die Bybel vir ons, die hele doderyk, en almal wat daar is, wat nie opgeneem is in Christus se boesem nie, gaan net so geneem word, en binne die hel gegooi word. Ewige verdoemenis. So net die mense wat gered is, wat wedergebore is, soos wat jy nou hier sterf, en jou siel kom los en hy staan buite, word opgeneem in Christus se boesem, want die Ou Testamentiese mense is almal opgeneem in Abraham se boesem, want hy is die vader van geloof in die Ou Testament, in die paradys. En hierdie ryk man het so gekyk, en het Abraham in die paradys gesien, en daar staan geskrywe, en hy het vir Lazarus in die boesem van Abraham gesien. Kyk, ons word nou, soos nou sterf, en ek blaas nou hierdie asem van my uit, dan gaan my siel dadelik, omdat ek gered is, na Christus se boesem toe. Ek gaan nie meer onder die aarde in nie, want Christus het die ou dispensasie afgesluit, kan jy onthou? Matteus 26:27 staan daar duidelik, die graf het oopgegaan, en die ontslape heiliges het opgestaan, die ou dispensasie heiliges, en hulle is almal saam met Christus hemel toe, die ou dispensasie was afgesluit. En Christus het teruggekom. Hoe het hy teruggekom? Hy het vir Maria gesê, sê vir my broers, hulle moet vir my gaan wag in Galilea, want ek was nog nie by my vader nie. Wat moes hy gaan doen? Hy moes al hierdie gelowiges terugvat, hy moes sy bloed wat hy gestort het op die altaar gaan sprinkel as seun van die mens, van die aarde af. God het aan die ander kant gesit, hy het na die bloed gekyk, en hy het hom aangeneem en gesê, daar's geen sonde in jou bloed nie, kom sit aan my regterhand. Kyk, dis wat gebeur. En toe kom hy terug aarde toe, vir daardie 40 dae wat hy hier gewandel het, na die opstanding. En toe vaar hy, voor hy wegvaar, toe sê hy, ek sal julle nie as wees alleen laat nie, maar ek stuur vir julle my Heilige Gees. 10 dae daarna, in die binnekamer, terwyl hulle bid, toe kom die Here se Heilige Gees, en hulle word almal gevul met die Heilige Gees, en ek en u word vandag nog steeds gevul met die Heilige Gees. Dit is nie wonderlik om dit te besef nie, maar kan jy verstaan, so Christus staan op, hy kry 'n verheerlikte liggaam, want hy is die eersteling van die nuwe generasie Jode, of nie Jode nie, Israel, geestelike Israel van God. Kyk, en as ons in hom glo, nie in die wet of die Torah of al hierdie, as ek in Christus glo in die volmaakte werk wat hy vir my gedoen het, dan is ek nou en saam met hom in hemelse plekke aan die regterhand van God die Vader. Dis hoe werklik dit nou is. Maar ek kan nie sê gelowiges besef dit nie eers nie. Hulle leef hier op die aarde, hieronder. Hulle besef nie. Ons is nou in hemelse plekke saam met Elia het besef. Glo vir my, Elia het besef. Dis hoekom Elia kon vier in die hemel uit bid. Want hy en die hemel was eintlik een, kan die Ou Testament het baie mooi gesê. Hy sê ek doen niks voordat ek dit nie aan my profete bekend gemaak het nie. So waar was hierdie profeet? Hy het in hemelse plekke gebly. Hy het gehoor wat God en
in die raadsale besluit het, en daarom het hy geweet wat op die aarde moet gebeur. Kyk maar vir Elisa. Elisa sê, Here, maak tog net hierdie diensknegt vir my se oë oop. Wat se oë? Hy kon sien, was niks verkeerd nie, hy kon sien die vyand bo op die berge, maar waardeur moes hy kyk? Hy moes deur sy innerlike mense oë kyk. En toe hy dit sien, toe sien hy heerlikheid, maar hier's engele, 4 perdewals, hier's alles, toe besef hy, hier's die werklike lewe. En tog, na dit, het wys jou tekens en wonders doen niks aan mense nie. Na dit, het hy nog steeds agter die malaatse man aangegaan. Kan jy onthou? En die geld gaan vat. En toe kom hy terug en wat kry hy? Melaatsheid. Ons gaan volgende week daar, as die wil van die Here daarby is, na melaatsheid kyk, want melaatsheid kom deur die gevoel en die vel van hierdie ouetjie wat hier staan. En dan vergelyk ons dit met die geestelike gedeelte binne. Dis interessante goed nie. Regtig waar. As jy dit verstaan, stuk, ons werk en trap het mooi deur. As jy hier klaar is, dan gaan jy dit ken, jy gaan dit nooit weer hoef te leer. Dit gaan deel wees van jy. Kijk, kom ons sluit sommer daar af. Ek wil nog vir jy storie vertel, en dit is op die volgende bladsy. Jy het hom al seker gelees. Ons gaan volgende week by die storie prys hê. Vader, ons dankie, ons eer U, ons loof U. Genade en die liefde en die Heilige Gees wat ons leer, stap vir stap daar bring waar U ons wil hê. Dankie Here dat ons vanmôre nie na 'n mens luister nie, of geluister het nie, maar dat ons na die Gees kon luister. Nou bid ek Vader, dat as ons hier uitgaan, dat die Gees nog steeds in beheer van ons lewens sal wees, en dat die wêreld daar buite, en hierdie liggaam met sy wêreldsbewustheid ons nie weer terug sal sleep in die wêreldse dinge in nie. Maar Vader, dat ons U teenwoordigheid sal wil behou, elke oomblik, elke minuut, elke sekond van die dag. So daarom bid ek vanmôre, dat ons as geestelike mense sal wandel hier buite, Vader, in 'n vergaande wêreld hier buite, sodat ons lig kan skyn. Vader, want ons het die elektrisiteit ontvang, en hierdie draadjie wat hier staan, ons het die krag en die lewe van Christus Jesus hier in ons. En daarom bid ek, Here, omdat ons daardie krag, dis die bewys, is die lig wat skyn uit ons uit, dat ons krag het. En ek bid vanmôre, Vader, dat ons hierdie krag hier sal dra in Stilbaai. Die krag van die waarheid sal dra in Stilbaai. Vader, dat ons sal opstaan as soldate van die kruis, te midde van hierdie wêreld wat besig is met al die verkeerde waardes en norms en dinge. Here, bid ek vanmôre dat ons sal staande bly. Asseblief, Here, hou ons vas deur die Heilige Gees. Want ons weet is nie ons wat staan nie. Dis U wat in ons staan, nie gestalte in ons gekry, o Here. Ek dank U daarvoor. Wees met ons families, wees met ons kinders, seën ons Vader in wat ook ons sal doen. En as ons weer hier by mekaar kom, Vader, dat ons almal veilig hier terug sal wees om in U naam by mekaar te kom. Want U is die een wat opgelig word. U is die hoof van hierdie liggaam. U is die hoof van die hele geestelike liggaam van die kerk oor die wêreld. Is U die hoof, Vader. En ons weet as ons U oplig, dan trek U ons na U toe. En dis waar ons wil wees, saam met die hemelse plekke. Help ons dan, dat op ons tonge 'n loflied en 'n lofprysing sal wees, Vader, om U te alle tye op te lig en eer te gee. Ek dank U daarvoor in Jesus naam.